Ons wonderlike Vader, wat 'n kosbare voorreg dat ons so buite in die natuur U mag gaan bid. Wat 'n voorreg dat ons mag stil word om klein te word en te mag erken dat uit U en deur U en tot U is alle dinge. En dat ons bestaan in alles is in U. Vader Jahwe, daarom ook wanneer ons die woord open, wees U die een wat ons leer en ons onderrig tot lof en tot eer van die wonderbare naam. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Nou ja, kom ons sit gerus. Ons gaan vanaand so 'n bietjie verder. Ons het vanmôre met die tema begin, waar drink jy? En ons het spesifiek gekyk na die hele beeld wat die Bybel gebruik van om te drink is om te glo in Vader Jahwe of om te glo in Yeshua, besonderlik binne die konteks van die Nuwe Testament dan. Nou, ons gaan daarmee verder, maar ons gaan ook uitkom en ek wil graag ons moet blaai na Jesaja 18 toe. Verskoon, Jesaja 19. Nou in Jesaja 19 vers 25 kry ons daardie woorde. En dit is ook dan ons tema vir die boodskap, maar kom ons lees daar vers 24 en 25. In die dag sal Israel die derde wees naas Egipte en Assirië, 'n seën in die midde van die aarde. Omdat Jahwe van die leerskare hom geseën het met die woorde, geseënd is my volk Egipte en my maaksel Assirië en my erfdeel Israel. En dis dan ook ons tema van ons boodskap vanmiddag, is my volk Egipte, my maaksel Assirië en my erfdeel Israel. Nou, wanneer ons teruggaan na ons gedeelte wat ons vanmôre hanteer het, rondom die gedagte van waar drink jy, was daar twee besonderlike voorbeelde wat ons hanteer het, Assirië en Egipte. As twee wêreldryke, Assirië aan die bokant, Egipte aan die onderkant, het Israel dikwels geneig gewees om na een van hierdie volke te gryp, om op hulle te vertrou en nie op Vader Jahwe nie. En daarom kry ons daai bekende deel, julle kan onthou vanmôre het ons gesê, wanneer hulle sou vertrou op Egipte, dan is die simbool uit watter rivier drink hulle? Uit die Nylrivier. As hulle vertrou op Assirië, wat was die beeld? Hulle drink uit die Efraatrivier. En ons het gesê, die deel daarvan is daai magtigheid, daai groot van die riviere en die onsigbare teenwoordigheid van Jahwe, die water van Siloam wat saggies vloei was sentraal. Nou, Israel se ongeloof om nie op Jahwe te vertrou nie, kom dan elke keer na vore. Nou, ons gaan dit nou so 'n bietjie volg, en Israel se ongeloof maak dat hulle Jahwe wantrou, dat hulle nie op Jahwe vertrou nie, maar op hierdie verskillende volke vertrou. Nou, ons het ook vanmôre gesê, dit waarop jy vertrou buiten Jahwe word jou oordeel. En julle kan onthou, die verhaal wat verloop het is, nadat Nebukadneser die suidelike deel ingeneem het, Jerusalem het geval, dan stel Nebukadneser 'n verteenwoordiger aan. Gedalia regeer namens Nebukadneser, en dan kom Ismael, dis nou ons by die twee stamme onder in Jerusalem, dan kom Ismael met manne en hulle maak Gedalia dood. En die doel wat hulle wou gehad het, is hierdie opstand teen Nebukadneser. Nadat Gedalia dood is, besef hulle eerstens word Ismael en sy manne dan gevang en gestraf, en dan bly die res van Jerusalem agter. En hulle sê, maar Nebukadneser is op pad, julle ken daai geskiedenis, hy gaan ons straf, want ons het vir sy teenwoordiger Gedalia doodgemaak. En julle kan onthou, hulle gaan na Jeremia toe en sê vir Jeremia, moet ons na Egipte toe gaan of moet ons bly? Wat is Jeremia se antwoord? Moet julle Egipte toe of bly? Bly in Jerusalem. Wat doen die volk? Hulle trek soos een man Egipte toe. En as gevolg daarvan lees ons in Jesaja 31, blaai saam met my soontoe. Jesaja 31, lees ons dan hierdie woorde. Jesaja 31 vers 1. Wee hulle wat na Egipte aftrek om hulp en hulle verlaat op perde, en wat vertrou op die strydwaans omdat daar baie is, en op ruiters omdat hulle baie talryk is. Maar hulle sien nie op die heilige van Israel en hulle soek Jahwe nie. Die treffende deel is, ons sien baie duidelik is, die mens is geneig om op die vlees te wil vertrou, en so vertrou hulle op Egipte, en hulle vlug na Egipte toe, en dan sê Jahwe, omdat julle op Egipte vertrou het, daarom sal ek julle oordeel. Ons sien hierdie gebeurte in Jeremia 42, kom ons blaai om soontoe. Jeremia 42.
Ons lees daar vers 15 en 16. Kom ons lees vanaf vers 13 af, net om dit te volg, toe hulle gesê het, ons wil nie in Jerusalem agterbly nie, maar as julle sê, ons wil in hierdie land nie bly nie, sodat julle nie luister na die stem van Jahwe julle God nie, en sê nee, maar ons sal na Egipte land trek, waar ons geen oorlog sal sien, of basuingeluid sal hoor, of honger na brood sal hê nie, en daar wil ons woon. Daarom hoor dan nou die woorde van Jahwe oor oorblyfsel van Juda. So sê Jahwe van die leerskare, die God van Israel, as julle werklik julle aangesig rig om na Egipte te trek, en weggaan om daar as vreemdelinge te vertoef, dan sal die swaard, waar julle voor vrees, julle daar in Egipte land inhaal. En die honger waar julle voor bang is, sal julle daar in Egipte kort, agter julle aankom, en julle sal daar sterwe. Dit waarop Juda vertrou het, word hulle oordeel, en die ruimte waar hulle veilig wou gevoel het, word hulle oordeel tot vernietiging. En daarom, ons sien dan dat hulle aftrek, ons sien dan dat hulle daar gaan vestig, ons sien hulle gaan vestig in Tagpanes, Mignol, in Nof en in Patros. En dan baie bekend, ek het dit al in boodskappe genoem, maar terwille van volledigheid sê ek dit tog, daar in Elfantine, dit was 'n vorm Israel 'n militêre kolonie daaronder op die grens, waar hulle op die eiland Elfantine woon, en dis daar, en is belangrik dat ons dit noem, want is in die Bybel, vestig hulle dan nou ook 'n tempel. En hulle bou daar 'n tempel, en dis pragtig wanneer Jesaja later profeteer, dan profeteer hy van die tempel van Jahwe wat in Egipte gaan wees. En daar by Elfantine, wat bekend is vir hulle olifante, was daar baie, dis waar die eiland sy naam vandaan kry. Dis waar Israel dan hulle self vestig, en onthou nou op daai stadium was hulle hierdie grenskolonie, hulle was hier soldate gewees vir Egipte om dit te beveilig aan daai kant. En verlang sou daar 'n sterk gemeenskap wees. Nou, kom ons begin eers en ons sê, van almal wat getrek het, daai geslag is amper soos die woestyn, 'n groot deel van hulle sterf soos ons hier gehoor het. Maar dan sê Jahwe ook, dat daar 'n klein oorblyfsel van hulle sal oorbly. En daai oorblyfsel het later so aangegroei, dat later met die ontstaan van Alexandrië, daardie groot stad in Egipte, Alexandrië waarin geweldig baie van ons tekste bewaar is, en so wat later verbrand het, speel die Judeërs 'n geweldige groot rol in Egipte. En word hulle 'n belangrike oorblyfsel in Egipte, selfs later wanneer die tempel in Jerusalem vernietig word, dan is daar kontak tussen hierdie twee groepe. Ons het al lekker in die verlede daaroor gepraat. Maar so weet net, daar's 'n groot kontingent wat hulle gaan vestig daar op Elfantine, daai eiland, en dan ook Tagpanes en so, wat hulle dan gewoon het. Nou ook later, net vir interessantheid, in 401 min of meer voor Joshua sou daai tempel vernietig geword het, maar die werklike hoëpriester, julle kan onthou op 'n stadium later, met die hervormings in Jerusalem, het daar hoëpriester geword wat nie deur Jahwe georden, jy die Sadok-lyn uitkom nie. Die Sadok-lyn Onias het hom later ook maar meer noord in Egipte gaan vestig. Net vir, so hoe ons sien daar 'n sterk kontingent wat daar teenwoordig is. Goed, van daar af gaan ons dan, onthou net die woorde, as julle so intoe gaan, dan gaan julle sterwe. En 'n groot deel van hulle het dan ook gesterwe. Die tweede groep kry ons, onthou nou die gedeelte waarby ons aanvul, is in die tyd van Jesaja en Jeremia. Wanneer hierdie twee koninkryke, Egipte aan die onderkant en Assirië aan die bokant, hierdie magte is. En waar die volk afgevlug het na Egipte toe, so vroeër het hulle ook vertrou op Assirië. En so mate het op Assirië vertrou dat die Sero-Aframitiese oorlog, die oorlog tussen Juda en Efraim, het hulle die Assiriërs ingebring om op te vertrou. En as gevolg daarvan het dit langtermyn gevolge gehad, dat die 10 stamme later deur Assirië ingeneem is en heeltemal weggevoer is. En ons sien dan ook dat hierdie wegvoering, Jesaja 10 vers 5, Jesaja 10 vers 5, want die een ding wat ons in dit alles moet sien is, Jahwe beheer nog steeds alles. Jahwe beskik en bepaal oor alles. Jesaja 10 vers 5, wee Asser, die roede van my toren, en 'n stok is hy, in hulle hand is my
grimmigheid. En blaai nou na 2 Konings 17 toe. Jaweh gebruik vir Asser om Israel te tugtig. 2 Konings 17 vers 5. En die koning van Assirië het opgetrek deur die hele land en opgetrek na Samaria en dit 3 jaar lank beleer. In die 9de jaar van Hosea het die koning van Assirië Samaria ingeneem en Israel in ballingskap weggevoer na Assirië en hulle laat woon in Halach en Habor in die rivier van Gosan en in die stede van Medië. Want die kinders van Israel het gesondig teen Jaweh hulle God, wat hulle uit Egipte land onder die hand van Farao uit die koning van Egipte laat optrek het. En hulle het ander gode gevrees. En so lees ons dan ook vers 18. So het Jaweh dan baie toornig op Israel geword, sodat hy hulle uit sy aangesig verwyder het. Niks het oorgebly nie, as net die stam van Juda alleen, vers 20. Daarom het Jaweh die hele geslag van Israel verwerp en hulle verneder en in die hand van die rowers oorgegee, tot hy hulle van sy aangesig weggewerp het. Want hy het Israel van die huis van Dawid afgeskeer, vers 23, totdat Jaweh Israel van sy aangesig verwyder het, soos hy gespreek het, deur al sy diensknegte die profete, en Israel is in ballingskap uit sy land weggevoer na Assirië, tot vandag toe. Hier is dit juis, ook weens Israel se afvalligheid, onthou nou wat ons vanmôre gesê het, wat op Israel wou gedrink het, eerder van die Efraat, eerder van die Nyl, nie op Jaweh nie, en daarom bring Jaweh juis, en hulle vlug Juda na Egipte toe vir beskerming, dit word hulle oordeel. Assirië self kom en hy oordeel vir Israel, en hy voer hulle weg. En so gaan hulle dan in verstrooiing in. En nou lees ons weer daai gedeelte van Jeremia 2. Wanneer Jaweh dan te midde van dit alles Israel vermaan, Jeremia 2 vers 18. Wat het jy nou te doen met die pad na Egipte om die water van die Nyl te drink? En wat het jy te doen met die pad na Asser om die water van die Efraat te drink? En al twee hierdie wêreldmoondhede word 'n oordeel oor Israel. Tot 'n vernietiging van Israel grootendeels. Juis omdat hulle op hulle vertrou het en juis nie Jaweh nie. Vir 'n oomblik wil ek stil staan voor ons verder gaan met die verhaal. Onthou dit altyd, dit waarin jy jou anker en vertrou behalwe Jaweh sal jou oordeel word. Onthou dit. Tog bly Jaweh in die beheer van die geskiedenis. En hy openbaar homself as die heerser en die beskikker oor alles. En dan die belangrike, Jaweh vergeet nie van Israel nie. Jaweh laat nie vir Israel in daai verstrooiing en daai vernietiging in Egipte en hy vergeet van hulle nie. Hy profeteer juis dat hy 'n oorblyfsel van hulle sal laat terugkeer na hom toe, dat hy hulle weer gaan haal, dat hy hulle nie net los nie, maar dat hy hulle sal terugbring uit die lande uit. Kom ons gaan na Jesaja 19 toe. Jesaja 19. Hoor hoe mooi profeteer hy dan nou juis hierdie herstel. En dis waarmee ons begin het met die boodskap, vers 23. En in die dag sal daar 'n groot pad wees van Egipte na Assirië, en Assirië sal in Egipte kom, en Egipte na Assirië, en Egipte sal saam met Assirië Jaweh dien. In die dag sal Israel die derde deel wees, naas Egipte en Assirië, 'n seën in die midde van die aarde, omdat Jaweh van die leerskare hom geseën het met die woorde, geseënd is my volk Egipte, en my maaksel Assirië, en my erfdeel Israel. Soos Jaweh vir Israel Assirië toegestuur het en Egipte toegestuur het, hy bring hulle weer terug by mekaar. Jeremia 27. Jeremia 27. Ons lees daar vers 12 en 13. Verskoon Jesaja 27. Vers 12 en 13.
In die dag sal Jahwe die vrugte afslaan van die stroom van die Efraat af, tot by die spruit van Egipte, en julle sal ingesamel word, een vir een, o kinders van Israel. In die dag sal daar met 'n groot bassein geblaas word, dan sal kom die wat verlore is in die land van Aser, en die wat verdryf is in Egipte land, en hulle sal Jahwe aanbid op die heilige berg in Jerusalem. Weet julle wat wonderlik is? Daai beloftes van Jahwe se herstel. Dat Jahwe nie net Israel daar los nie, maar dat hy hulle terugbring. Te midde van hulle eie hardkoppigheid. Jesaja 11. Of kom ons blaai terwyl ons by Jeremia, kom ons gaan eers na Jeremia 44 toe. Jeremia 44. En ons lees daar vers 28. Terwyl julle so intoe blaai, in Jesaja 11 vers 11 en 12 sê hy, in die dag sal Jahwe weer vir 'n tweede keer sy hand uitstrek om die oorblyfsel van sy volk los te koop wat oorgebly het uit Egipte en Assirië. Jeremia 31 vers 8 tot 10, julle kan ook net luister. Kyk, ek bring hulle uit die noordland uit, 'n groot menigte sal terugkeer. Hy wat Israel verstrooi het, sal hulle versamel. En dan lees ons vers 28. Maar die wat van die swaard vrygeraak het uit Egipte land terugkom, in die land Juda min in getal, so sal dan die hele oorblyfsel van Juda wat in Egipte land gekom het, om daar as vreemdelinge te vertoef, weet wie se woorde sal bestaan, myne of hulle sin. Weet julle wat wonderlik is? Is selfs as die volk ongehoorsaam is en Jahwe gee hulle oor aan hulle eie vertroue. En hulle dra die gevolge daarvan dat hy met liefde hulle weer terugbring. Dat hy in soveel liefde, Jahwe gee hulle vir 'n oomblik hulle oor aan hulle eie vertroue. Gaan vertrou Egipte, gaan vertrou Assirië. Maar ek bring julle weer terug. En hy trek hulle terug met soveel liefde en soveel genade. En dis maar my en jou verhaal ook. Ek en jy vertrou ook so dikwels op die vlees en op onsself. En Jahwe se genade is so groot. Jahwe gee Israel vir 'n oomblik, gee hy hulle oor aan dit waarop hulle vertrou. Sodat hulle die leegheid daarvan kan sien. Sodat hulle die niks daarvan kan waarneem. En dan doen hy iets soveel groters. Hy bring hulle terug. In sy genade. Nie omdat hulle dit verdien nie. Nie omdat ons dit verdien nie. Nie omdat ons kan terugkeer nie, maar omdat hy die fontein van die lewende water is, omdat hy nie kan verander nie. Hy is liefde, hy is genade, hy is die een wat gekies het en uitgekies het en aangestel, en daarom alleen het ons 'n hoop en 'n verwagting. En daarom is hy pragtige profesie van die herstel, en kan ons amen sê deur sy genade alleen, want hy is die onveranderlike, die getroue, die oneindige genadige God van hemel en aarde. En dis waarby ons dankie sê. En dan sluit dit aan by wat ons vanmôre hanteer het. Van dat ons verlustig ons in wie Jahwe is. Ons gaan drink by hom, want hy is wonderbaar. En dan, bo dit alles, groter as dit alles nog, kry ons die volmaakte vervulling in Yeshua. Want, soos wat ons nou gehoor het, 'n oorblyfseltjie sal uit Egipte uitkom. Kom ons vra eers van waar kom Israel oorspronklik vandaan? Waar het Jahwe vir Israel gaan roep oorspronklik? Uit Egipte uit gaan roep ek met my seun geroep. Min het ons geweet die pragtige profesie, want wie sal, ek wil sê 2000 jaar later, ook na Egipte toe gaan? Yeshua self. Yeshua self, wanneer hulle vlug, wanneer die seentjies doodgemaak word, is dit hy self wat Josef hulle wat hom vat na Egipte toe. En dan kom daai woorde, en hy haal dit so mooi aan. Eerstens kry ons daai van Hosea 11 vers 1, toe Israel 'n kind was, het ek hom lief gehad, uit Egipte het ek hom uitgeroep vir my. Israel was die seun van Jahwe, maar Israel het geval. Dit wat Israel moes gewees het, die seuns van God, dit was Israel nie. As kind word Yeshua dan daardie vervulling van die ware Israel, wat uit Egipte geroep word. Matteus 2 vers 15, kom ons blaai saam soontoe. Matteus 2 vers 15 kom daardie woorde werklik in vervulling. Hosea 11 maak dit op toepassing van Israel, en hy sê ek het Israel uitgeroep, maar Yeshua is die volbringing van Israel vers 15, en hy was daar tot die dood van Herodes, sodat die woorde vervul sou word wat Jahwe gespreek het, deur die profeet uit Egipte het ek my seun geroep.
Israel het as seun uit Egipte gekom, maar het Jahwe verlaat en op die mens vertrou. Yeshua kom as volmaakte seun, ook uit Egipte uit, maar hy vertrou op Jahwe. Waar Israel uit die water van Egipte en die water van die Nyl en die water van die Efraat gedrink het, vertrou het op hierdie magte, vertrou het op die volke rondom hulle, is dit Yeshua wat absoluut in gehoorsaamheid wandel teenoor die Vader. In hierdie sin is Yeshua juis die vervulling van daai vertroue, nie net vertrou hy nie, maar hy is die water van Siloam. Maar hy is nie net die getroue seun nie, hy is die bron van die ewige lewe. Hy is die bron van daardie water, Johannes 4, kom ons blaai saam soontoe. Johannes 4. Is Yeshua daardie pragtige vervulling, vers 14, maar elkeen wat drink van die water wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie, maar die water wat ek hom sal gee, sal in hom word 'n fontein van water, wat opspring tot in die ewige lewe. Yeshua is daardie volmaakte vervulling, en dit wat ons dan ook hanteer het van Johannes 7 vers 38 en 39. Deur hom bring Jahwe uiteindelik die volmaakte herstel, die terugkeer. Net vir interessantheid, blaai gou saam met my na Jesaja 19 toe. Jesaja 19. Nou moet julle gereed wees, want nou gaan ek vir julle 'n vraag vra. Ek wil weet, Jesaja 19, vers 19 sê daar, in daardie dae sal daar 'n altaar wees vir Jahwe binne in Egipte land, en 'n gedenkteken vir Jahwe by die grens. Nou dis presies wat gebeur het by Elfantine. Dis presies wat hulle daar, ek het julle mos gesê, hulle was daar die grenspos gewees vir Egipte. Daar het hulle die tempel gebou. Die altaar van Jahwe was daar, vir 'n lang periode het hulle daar offers gebring. Maar nou die hoërgraad vraag. Die altaar in Jerusalem, die altaar by Elfantine, is 'n afbeelding van wie's die ware altaar, aan wie ons behoort, Yeshua self. Hy is die volmaakte vervulling daarvan. Deur hom bring Jahwe uiteindelik 'n volmaakte herstel en versoening, om die oorblyfsel terug te bring, en dis waarby ons is nou vanaand, praat ons oor die oorblyfsel uit Assirië en uit Egipte bring hy terug. En dan kan hy vir hulle sê, Jesaja 19 vers 25, en dis so mooi. Blaai gou saam terug ons teksgedeelte. Jesaja 19 vers 25. En dit is so mooi hoe Jahwe getrou is, en ons staan so verstom oor sy goedheid, wanneer hy sê vers 25, omdat Jahwe van die leerskare hom geseën het, met die woorde, geseënd is my volk Egipte, en my maaksel Assirië, en my erfdeel Israel. Jahwe gee nie sy volk prys nie. Hulle is hardkoppig, hulle is eiewillig, hulle vertrou op alles, behalwe Jahwe, maar Jahwe bring hulle terug deur sy genade. En daarom op Paulus wys vir ons hoe daardie oorblyfsel, Romeine 11 vers 5. Daai pragtige beeld dat Jahwe altyd 'n oorblyfsel vashou. Want hy het so mooi gesê, hy bring die oorblyfsel weer terug, Romeine 11 vers 5. Net so is daar ook in die teenswoordige tyd 'n oorblyfsel ooreenkomstig die verkiesing van die genade. Net om 'n bietjie bymekaar te bring. Ons sien dus hoe Jahwe Israel laat in verstrooiing gaan na Assirië. Ons sien hoe hulle aftrek Egipte toe, hulle vertrou op die vlees. En Jahwe laat hulle vertrou, nie tot hulle vernietig nie, maar om 'n oorblyfsel terug te bring. En ons sien hoe daai oorblyfsel eintlik 'n beeld is van die ware herstel in Yeshua. Hy is die een wat uit Egipte uitkom. Hy is die altaar, hy is die offer, hy is die volheid. Net om te Sefanja 3, hy is die een wat ingebring word. Hy is die een later, Jesaja, wat aangebring word as die offer aan Jahwe. Hy is die vervulling van dit alles. En daarom, die oorblyfsel vandag
Onthou, ons gaan oor die versameling. Die versameling sien ons nie nou fisies gebeur nie, maar ons sien die versameling in Yeshua. Ek en jy word in Yeshua teruggebring na die Vader se huis toe. Efesiërs 2 vers 13 en 14, ons blaai saam soontoe. Efesiërs 2. Ons word nou, soos Israel van ouds, word ons in Yeshua versamel. Efesiërs 2 vers 13 en 14, maar nou in Messia Yeshua het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Yeshua, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Yeshua is die middelpunt, die versamelpunt, die herstel, die versoening, die genade. Hy is die ware seun wat uit Egipte uitgeroep is. Hy is die vervulling, as ek nou vanmôre vir julle moet vra, of vanmiddag moet vra, in die verhaal van die barmhartige Samaritaan, wie is ons naaste? Yeshua self. Hy vra dit so mooi, wie is dan die naaste van hierdie man? Dan is Yeshua daar die barmhartige Samaritaan. Hy is ons naaste, hy is die lewende water, hy is die oorblyfsel, wat elkeen van ons red. En daarom wil ek afsluit en ek wil sê, die genade is soos Israel wat 'n draai deur die lewe gestap het, op Assirië vertrou het, Egipte vertrou het, paaie gestap het. Ons lewens lyk ook maar partykeer so. Weet julle wat is die genade? Jahwe se raadsplan bring ons terug in Yeshua. En daarom sluit ek by vanmôre se boodskap aan. Laat ons drink by die fontein van die lewe. Laat ons Yeshua glo, die volle werk van Jahwe vir ons as volk deur al die eeue, want is al redding wat ons het, en onsself is ons niks nie, is om te glo in hom wat gekom het, om te sterf, om op te staan, in wie ons mag lewe. Ek sluit dan af vanaand. Hoe dikwels gaan ek en jy in dankbaarheid om by daai fontein te gaan drink deur geloof? Hoe goed is Jahwe nie vir ons nie? As ons kyk na die geskiedenis van Israel, hoe hardkoppig was ons? Dink maar aan ek kan amper nie aan 'n beter voorbeeld dink as wanneer die volk daar voor Jeremia staan en sê, Jeremia gaan raadpleeg vir Jahwe en maak nie saak wat Jahwe sê nie, ons sal dit doen. En Jeremia kom terug en hy sê, Jahwe sê julle moet bly en die volk trek. Dis so beeld van onsself. Maar julle in dankbaarheid kan ons in Yeshua regtig in gehoorsaamheid wandel om te drink by die fontein van die lewende water. Nie draai te loop nie. Werklik te besef, dit is ons lewe. Kom ons staan en bid ons saam. Vader Jahwe, u genade oor ons volk is so groot. U barmhartigheid is oneindig en Vader Jahwe, as dit nie vir u liefde was en vir u trou was nie, was ons al lankal verlore gewees, vernietig. As u ons net aan onsself oorgegee het, was daar lankal niks meer van onsself oor nie. Maar dankie dat u ons vashou, dankie dat u ons terugbring, dankie dat ons herstel word in Yeshua. Dankie dat ons aan u mag behoort. Vader Jahwe, ook dan vir elkeen van ons, wat nou so saam is, wil U ons regtig help om waarlik te drink by die fontein van die lewende water, nie te gryp op ander dinge of op ander te vertrou nie, maar om werklik te drink by daardie fontein van die lewe, om waarlik in Yeshua te glo en deur hom te leef, in hom te wandel, om Vader Jahwe U daardeur te verheerlik. Dankie dat ons dit mag bid en vra, in die wonderlike naam van Yeshua, ons Messia. Amen. Kom ons hef ons hande op, dan ontvang ons die seën van ons Vader. Jahwe sal ons seën en ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.